Goeiedag allemaal, dit is Theo. Uitgeput, gedaan, ek kan nie meer nie. Ek dink dit is hoe Paulus gevoel het in die einde van sy lewe. Hy was oud, hy was moeg, en al waarna hy verlang het, vind ons in 2 Timoteus 4 vers 8. Verder is my weggelê die kroon van geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. Van wat dag praat hy hier as hy sê, die dag sal gee? Hy praat van sy dood, wat kort hierna gevolg het. Daarom verklaar hy in die vorige vers, hier in die einde van sy leven, die volgende, vers 7. Ek het die goeie strijd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Maar weet je wat, die Here kom na elkeen van ons en deur hier die woorde van Paulus, ek het die goeie strijd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou, en hy sê vir ons vandag, my kind, aan die einde van elke dag moet jy terugkyk en jy moet uitroep, ek het vandag die goeie strijd gestry, ek het vandag my wedloop volëindig, en ek het vandag die geloof behou. Kom eens kyk bietjie wat beteken dit, direct vertaal uit Grieks, wat sê die Here einde vir ons? Hy sê, ek het vandag die goeie strijd gestry. Die woordkie strijd, is die Griekse woordkie agonizomai, die Engels agony kom van daar af, wat beteken, om deur moeilike tye te gaan, wat pijn en foltering meebring. Nie makkelijke tye nie, strijd is moeilike tye, maar hy sê ek het dit gestry. Die woordkie in Grieks is agon, wat dui op iemand wat ywerig en vurig weerstand bied in hierdie strijd. Hy staan nie stil en kry homself, ja maar nee, hy stry die strijd. Hy gaan deur die moeilike, pynlike, folteringe tye, ywerig en vurig bied hy weerstand met een doel voor oë, ek gaan wen. Hy gaan verder en sê, jy moet vandag die wedloop volëindig. Die woordkie wedloop is dromos in Grieks, wat dui op 'n uitmergelende voetreesies teen ander deelnemers wat jou wil elimineer. Maar hy gaan verder en sê, jy moet het volëindig, suksesvol volëindig, teleo in Grieks, wat eintlik 'n opdrag, 'n verwagting is, dat jy moet wen. Die Here sê vir jou, ja my kind is moeilik, ek weet is moeilik, dis stryd, is moeilik, dis foltering, maar jy moet dit wen. En dan gaan hy verder en sê, ek het vandag die geloof behou. Die woordkie behou in Grieks is tereo, 'n opdrag aan uitgesoekte soldate om iets baie spesiaal en belangrik met hulle lewens op te pas. En hy praat hier van ons geloof in die Here. Ons moet uit soos uitgesoekte soldate, moet ons hierdie spesiale gawe van die Here oppas en gebruik in elke aanval teen die bose. Ag, wat die Here vir ons in hierdie gedeelte sê, is my kind, jy moet elke dag terugkyk op alles wat jy gedoen het, jy moet uitroep en sê, ek het vandag geworstel teen die magte van die bose en ek het hierdie wedloop gewen, omdat ek vasgestaan het in my geloof in die Here. Here, dankie, ons is meer as oorwinnaars en ons kan elke worstelstryd wen en dankie vir geloof wat ons in U kan hê. U is met ons, U is saam met ons, in Jesus naam, amen.